Goeiemôre almal. Joh, kan julle glo dis dag 50 van die lockdown? Ek dink so en besef vir myself vanmôre eers dat het eindelijk dag 50 is en dat ons vir letterlik amper 2 maande in hierdie lockdown onszelf bevind en ek bid regtig vanmôre vir almal vir wie hierdie tyd 'n tyd van groot kommer is, vir wie hierdie tyd van groot stres is. Vanmôre is ek so bewus dat almal van ons beleef hierdie tyd so veel anderste. En vanmôre wil ek jou bemoedig. Ons gaan nou in die woord in klim en ons gaan begin in die boek van Johannes, maar ek wil jou vanmôre bemoedig met die feit dat God nie onbewus is van enigiets wat jy deur gaan nie. Die Here is so bewus van alles waarmee jy gekonfronteer word. Die Here is so bewus van alles wat jy nodig het in hierdie seisoen en elke ander seisoen van jou lewe. Moenie vir een oomblik dink dat die Here in een seisoen van jou lewe meer bewus is van wat jy nodig het as in 'n ander nie. En so die Here is in hierdie seisoen net so bewus van alles wat jy nodig het en nodig gaan hê as wat in elke ander seisoen van jou lewe was of sal wees. En ek wil vanmôre bemoedig met die feit dat God is 'n waarmaker van sy woord. Hy is getrou. En hy is die een wat besig is om met ons te praat terwyl ons wandel op hierdie aarde deur sy seun Jesus Christus. En dis waar ons 'n bietjie tyd gaan spandeer vanmôre. Maar voordat ons daar gaan inklim, wil ek saam bid. Sluit jou oë waar ook al jy is. En dan bid ons gou saam. Hemelse Vader, dankie vir u woord. Here, ons gaan vanmôre skrif lees en ons gaan eintlik lees oor die woord wat vlees geword het, Here. Here, daar is iets so kosbaar, so spesiaals wat gedemonstreer word, geillustreer word en aan ons tentoongestel word, Here, deur die feit dat u u seun, die woord wat ewig, die ewige woord, wat vlees geword het en onder ons kom woon het, Here. U verklaar sekere dinge rondom die woord, in die woord, Here. U sê dat u is 'n waarmaker van die woord. U sê u is wakker en gereed, Here, om die woord te volbring, Here. U sê dat u woord is 'n lamp vir ons voet en 'n lig vir ons pad, Here. U verklaar soveel dinge omtrent die woord. Die woord sal nooit verbygaan nie. U woord is ewig, Here. U woord is lewendig en kragtig, skerp as enige tweesnyende swaard. En dan sê u vir ons dat u woord het vlees geword, onder ons kom woon. U woord is Jesus. En vanmôre wil ek vra dat waar ons die Bybel gaan oopmaak, ons gaan die woord oopmaak, die letters in hierdie bladsy oopmaak om te lees, wil ek vra, Here, mag dit vir ons so groot realiteit wees vanmôre. In Jesus naam. Amen en amen. So, ek het genoem, ons gaan lees uit die boek van Johannes uit. Ek wil vir ons so 'n paar verse lees uit 1 Johannes, of Johannes 1, van vers 1 af, en hoor vinnig wat sê dit hierso. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Ons het nodig om te verstaan hier so baie duidelik en nie eenvoudig. Johannes die skrywer van hierdie boek, Johannes, die apostel, maak 'n uitspraak en hy sê dat Jesus Christus is ewig en hy is die woord. En dan staan hy verder van ons aan natuurlik in vers 14, ek wil dit vir ons lees voor ek aangaan. En die woord het vlees geword en onder ons gewoon. Baie skoliere, baie scholars van die Bybel sal praat van hierdie gedagte van 400 jaar van stilte wat plaasgevind het tussen die Ou Testament, die laaste woorde in die Ou Testament wat geskryf is en natuurlik die prediking van Johannes die Doper wat die ontsluit was van die nuwe wat voorgelee het in daardie tyd. En so daar is hierdie gedagte wat baie keer gekommunikeer word en dalk het jy daarvan gehoor hierdie 400 jaar van stilte waar God nie 'n profeet gestuur het nie, nie 'n woord geskryf het nie, nie 'n woord gepraat het nie, daar was net hierdie stilte gewees en daar was nie 'n mens op aarde wat 'n enkele woord gehoor het uit die hart van God uit nie, uit die mond van God uit nie. So vir 400 jaar geen profetiese woord het uitgegaan nie. God was stil gewees. En toe breek hierdie oomblik aan waar God natuurlik deur Johannes die Doper die prediking begin het en gesê dat Jesus Christus op pad is en die koninkryk is naby, bekeer jou en so meer. En in hierdie oomblik breek daar natuurlik in 'n mate hierdie stilte wat vir so lank geheers het. Vir oor die 400 jaar breek hierdie stilte. Nou, baie van ons en baie mense vandag sal jou dalk wil wys maak dat God nie meer praat nie.
dat God nie meer met ons hier nou praat nie, dat hy gepraat het net in die skrif en glad nie meer begeerte het om met mense te praat nie. Dit is sy finale woord. En ek stem saam, die Bybel is die finale woord van God. Dit is die rigsnoer van ons samelewing, dit is die fondasie, dit is alles waaroor dit gaan en alles wat God wel vandag vir ons sê, is gebaseer op wat hy in sy woord gesê het. Dit is belangrik om te verstaan, maar ek wil dit vanmorgen duidelik maak voor ek enigszins verder gaan. Dat God wil steeds met sy mense praat. Wanneer jy jouself bevind vanmorgen, is goed waartoe God wil spreek en God wil met jou praat binnen in daardie omstandighede. God het 'n begeerte om met jou te gesels. Jy kan nie verhouding hê buite communicatie nie. En ja, God communiceer deur sy geskrewe woord, maar hy het 'n begeerte om deur sy gees met jou te gesels elke liewe dag van jou lewe. En terwyl ek dit vir jou sê, besef ek ook dat op daardie nag toe Jesus gebore is, het God gekies om op 'n manier te praat wat nooit weer sy herhaal sou word in 'n sin nie. Alhoewel dit deurlopend sou voortleef, het God gekies om in 'n manier te praat met die mensdom, met ons hier vandag, op 'n manier wat nog nooit voor dit plaasgevind het nie, en nooit weer sou plaasvind nie. In daardie oomblik het hierdie woorde van Johannes die Doper, dis waar dit gebeur het, dis waar dit prakties geraak het, dis waar dit gemanifesteer het, dit is waar die woord vlees geword het. Vir baie van ons, sing hy liedjies wat by Kersfees tyd kom, die woorde wat amper so iets gaan, jy weet, dis stille nag, heilige nag. Ek dink nie, dit was so stille nag gewees nie. As ek besef dat God se woord is daardie aand nie net het gepraat nie, maar daardie aand, toe Jesus gebore is, was dit nie so stille nag gewees nie. Daardie aand het die woord van God lewend geword, het in ons midde kom woon, en God het eintlik vir ewig die stilte verbreek wat geheers het tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament. Vir ewig is daardie stilte verbreek. Hy het gekies om deur sy seun met die mensdom te praat, en wat 'n bassein was dit nie gewees nie. As jy kyk na die lewe van Jesus, dan besef jy, dit is hoe dit lyk wanneer God praat. Jy vra dalk vanmôre die vraag, Tarsus, hoekom hoor ek nie die Here nie? In hierdie seisoen, hoekom hoor die profete nie die Here nie? Ek is met alles in my oortuig dat die profete hoor die Here. Ek is met alles in my oortuig dat die kinders van die Here hoor die Here. Hulle besef net dalk nie, dit is die Here nie. En partykeer het ons nodig om te onderskei, hoe klink dit as die Here met ons praat? En ek wil herhaal wat ek nou net vir jou gesê het. Hoe klink dit as God praat? Dit klink soos wat Jesus se lewe gelyk het. Hoe klink dit as God praat? Hoor my vanmôre. Hoe klink dit as die Here praat? Dit klink soos wat Jesus se lewe gelyk het. En so wanneer jy na die lewe van Jesus kyk, begin jy sien dat elke ding wat hy gedoen het, was 'n openbaring geweest van wat God die Vader sê. Jesus maak hierdie uitspraak, hy sê, hierdie profound woord, hy sê, ek sê niks wat ek nie my Vader hoor sê nie, en ek doen niks wat ek nie my Vader sien doen nie. Sy hele lewe was hierdie voortbring van die realiteite van die Vader gewees. En so as jy wil weet hoe dit klink, as God praat, dan klink dit soos die woorde van Jesus verseker, maar ook dit klink soos wat Jesus se lewe lyk. Dit is hoe jy kan onderskei of God besig is om te praat. Dis hoe jy kan onderskei hoe dit klink wanneer die Here praat. Kyk na die lewe en kyk na die woorde van Jesus Christus. Dit is die woord wat vlees geword het. En so moenie vir een oomblik dink die Here is stil nie. Inteendeel, van daardie oomblik af, toe Jesus vlees geword het, hierdie wêreld betree het, het God nog nooit ophou praat nie. Hy het die akkuraatste en die sterkste deur sy sien Jesus gepraat. Hebreërs 1 sê dit soos volg, ek wil dit gou-gou vir ons lees vanmôre. Nadat God baie keer en op baie maniere, Hebreërs 1 vers 1 en aan, het sê so, nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders, deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek, deur die Seun. So met ander woorde, hy sê so dat God se finale sê, God se standaard van praat, God se manier van praat, van sy beste tentoonstelling, sy akkuraatste uitdrukking, in die Seun van God, in Jesus Christus, wat onder ons kom woon het en kom wandel het. En so verseker ons het nodig te weet, dat God die Heilige Gees wil met ons gesels, en hy wil alles wat aan Jesus behoort, aan ons kom openbaar, en ons lei in alle waarheid, soos wat Jesus self beloof het. Maar op die manier hoe ons het onderskei, en die manier hoe ons weet dat God nie wil stilblij en steeds wil praat, is om te kyk na die lewe van Jesus Christus. Die prys is betaal, kerk, vir jou om te hoor by die Here. Die prys is betaal vir jou om God se stem te kan hoor. Moenie onafhanklik van dit leef nie. Moenie dink jy het nodig om onafhanklik van dit te leef nie. God wil hê jy moet die stem van die Vader hoor elke dag,
elke oomblik van elke dag. En het klink soos wat Jesus lyk. En so, wanneer jy die woord oopmaak, wil ek jou vraag, voel het vir jou of jy in die plafond vastbid, soos wat baie mense sê? Voel het vir jou of jy nie verstaan wat jy lees nie? Voel het vir jou of jy nie kan sin maak van die tyd wanneer jy leef nie met God net eenvoudig stil klink? God kan nie stil wees nie. Het is onmoontlik. Het is onmoontlik vir God om stil te wees. Ek wil het vir jou sê vanmorgen, het is onmoontlik. God kan nie stil wees nie. Hy die stilte vir ewig verbreek deur sy seun Jesus Christus te stuur. In Hebreërs 12 sê dit vir ons dat die bloed van Jesus spreek 'n beter woord. The blood of Jesus speaks a better word. Die feit dat sy bloed gestort is, beteken dat vir ewig roep die bloed van Jesus 'n woord uit. God wil nog altyd gepraat het. En dit is uit hierdie afhanklikheid van die woord van God, wat ons as kinders van die Here veronderstel is om te leef. Daar gebeur iets merkwaardig in Genesis 1. Gaan lees dit bietjie in jou eie tyd dalk vandag. Genesis 1 sê dit vir ons so mooi, dat in die begin, en miskien moet ek dit vir julle lees, kom ons lees dit gou saam. En God kies om op 'n spesifieke manier te skep. Maar heel in die begin, ek lees vir ons hierso van vers 1 af sommer, in die begin het God die hemel en die aarde geskape, en die aarde was woes en leeg, en die duisternis was op die wêreld vloed, en die gees van God het gesweef op die waters, en God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. Ek wil vir jou sê vanmorgen, dat daar is niks in hierdie wêreld, wat jy nodig kan hê, wat gevind kan word in hierdie wêreld nie. Niks nie. In hierdie oomblik toe God gepraat het, het hy nie gevra, hy het nie gespreek, dat iets wat buite hom bestaan, geopenbaar sal word nie. Dis nie wat God besig was om te doen nie. Toe God gesê het, laat daar lig wees, het hy nie gevra dat al die lig wat reg rondom, jy weet, oral alles wat bestaan, by mekaar sal kom in een plek en dan lig sal bring nie. Nee, hy was eintlik besig om uit homself uit na vore te bring wat in hom was. En toe God gepraat het, het hy na vore gebring wat in hom was en het in hierdie wêreld gemanifesteer. En in dieselfde wyse het jy nodig om te verstaan vanmôre dat alles wat jy nodig het, is in die stem van die Here. Alles wat jy nodig het, is in God te vinde en is gevind in sy woord. En dis hoekom Jesus hierdie uitspraak maak, that man shall not live off bread alone, but every word that proceeds from the mouth of God. En jy het vanmôre nodig om die woord van God te hoor en jy het nodig om te weet dat alles wat jy nodig het, kan nie gevind word in hierdie wêreld nie. Al het jy dit nodig in hierdie wêreld, kan dit nie eens gevind word in hierdie wêreld nie. Dit bestaan in die Vader en dit word net tot jou lewe toebedeel. Wat jy werklik nodig het, wat werklik vir jou lewe bring, kan net in jou toebedeel word, kan net gevind word in die woord wat uit God se mond uitkom. En hy is nie stil nie, kerk. Hoor my vanmôre. God is nie stil nie. Hy praat. Hy het gepraat in die begin en dalk was daar vir so 'n tydperk van 400 jaar bietjie stilte gewees, maar hy stilte vir ewig verbreek toe sy woord vlees geword het, onder ons kom woon het en die bloed van Jesus Christus uitgestort is en van daar af tot nou toe en tot in alle ewigheid 'n beter woord sal spreek. Die bloed van Jesus spreek 'n beter woord en ek wil dit vir jou, dalk moet ek dit vir jou lees vanmôre, as jy my nie glo nie, hoor hierso. God kan nie stil wees nie. Dis onmoontlik vir die Here om stil te wees. Jesus is die woord wat vlees geword het en nie net het hy vlees geword nie, maar het sy bloed gegee. Hy het sy bloed gegee, vers 24 hierso, Hebreërs 12. En by Jesus die middelaar van die Nuwe Testament en die bloed van die besprenkeling wat van beter dinge spreek as Abel. Jesus se bloed praat en alles wat jy nodig het word ontsluit in die praat van Jesus bloed. Alles wat jy nodig het word ontsluit in die woord wat vlees geword het. God kan nie stil wees nie. En wil vir jou sê, God sal nie stil wees nie. Jesus Christus is God se finale opinie. Hoor my vanmôre. Jesus Christus is God die Vader se finale opinie. As ek kyk na sy lewe, weet ek hoe klink my Vader se stem. As ek luister na wat hy sê, dan weet ek dit is hoe my pa praat. En dis hoe jou pa praat. Hy kan nie stil wees nie en hy weier. God weier om stil te wees. En so aan die een kant wil ek dit vir jou sê vanmôre dat God het vir ewig die stilte verbreek toe hy sy seun Jesus gestuur het, maar in 'n sin het Jesus Christus ook deur sy koms nie net stilte verbreek nie, maar het ook stilte gebring.
En ek weet, terwijl ek dit sê, wonder jy, Tarsus, wat wil jy moet ek nou dink vanmorgen? Wat wil jy moet ek glo vanmorgen? Waar wil jy my hee? Wil jy hee, ek moet glo dat Jesus het die stilte kon verbreek of hy het stilte gebring? En hy wil vir jou sê ja. Die antwoord is ja. Hy het stilte verbreek en hy het stilte gebring. Kyk na die lewe van Jesus. Kyk wat doen hy, keer op keer, hy verbreek die stilte, maar ook aan die ander kant, bring hy stilte. Hy maak die storm stil, hy maak angs stil, hy maak die vijand stil, elke aanklag wat teen jou was, maak hy stil. Gaan lees Kolossense 2, dit is so amazing om te besef, dat uit elke aanklag wat die vijand teen jou gebring het, het Jesus Christus vir ewig stil gemaakt, en so wat hy besig was om te doen, is al die geraas van hierdie wereld, waarmee ons so opgevang is, alles wat in die nuus is, alles wat jy op Facebook lees, elke artikel wat jy lees, wat jou in vrees dompel oor wat besig is om te gebeur in ons wereld en in ons ekonomie en al hierdie dinge, al hierdie geraas, kom maak Jesus stil deur self te praat. Hoor my vanmorgen kerk, hoor my kind van die Here, my boetie, my sissie, hoor my vanmorgen, God kan nie stil wees nie, en wanneer jy oë vestig op hom, wanneer jy jou ore net rig op hom, en sy stem wil hoor, dan gaan jy sien, dat hy nooit ooit ophou praat nie, maar terwijl hy praat, stil te bring, tot elke liewe ander ding, wat wil veg vir jou aandag, wat wil veg vir jou ore, rig jou hart op hom vanmorgen, en weet hy wil met jou praat, en weet vanmorgen, hy bring stilte, hy bring stilte tot elke ander ding wat veg vir jou aandag. As jy jou oë en jou oor op hom sal rig. Eenvoudig vanmorgen kerk. My boeties, my sissies, ek praat vanmorgen so met julle, want dit is hoe ek ons beleef. Ons is net eenvoudig boeties en sissies in die Here. Ek wil vir jou sê vanmorgen, God maak stil. Hy breek die stilte, maar hy maak ook stil. Weet vanmorgen, hy kan in jou omstandighede instap, een klomp goed breek, wat moet gebreek word, maar hy kan een klomp goed maak, wat gemaakt moet word. Ek wil ook afsluit met Jeremia 1, ek denk so in die oomblik Jan, en hier in die begin van die lockdown het ek nogal baie tyd spandeer in die boek van Jeremia. Jeremia word geroep hier as profeet. Nou wat doen een profeet? Eenvoudige profeet praat namens God, hy hoor by God en hy praat namens God tot die mense. En hy maak hier eens indrukwekkende uitspraak, hy sê hier so, in vers 10, hoofstuk 1, vers 10, hy sê, kyk, ek stel jou vandag aan oor die nasies en oor koninkryke, en om uit te ruk en om te gooi en te vernietig en te verwoes, om te bou en te plant. Van die Engelse vertaling sê dit so, hy sê, to break down, but also to build. Vir jou sê vanmorgen dat God sy woord in die manier om sekere dinge te verbreek. Hy breek stilte. Maar hy maak ook stil, waar het nodig is. Hierdie profeet hoor dit by die Here. En hy wil vir jou sê vanmorgen, dat jy as een kind van die Here word geroep om God sy woord te verklaar. Die evangelie verseker, maar ook oor jou eie lewe te verklaar wat God besig is om te sê. En so kan jy ook die stilte breek. Jy kan sekere dinge breek wat gebreek moet word. En jy kan ook maak wat gemaak moet word. Deur te praat soos wat God praat. Kom ek bid vir jou. Hemelse Vader, dankie vir die woord. Dankie vir die seun. Dankie vir die feit dat u gekies het om deur u seun die finale sê te sê. Alhoewel u vandag deur u gees steeds met ons praat, weet ons dat Jesus Christus is u finale opinie. Jesus Christus is die breek van stilte, Here, maar is ook die maker van stilte. Dat Jesus Christus die een is wat tot vandag toe, deur sy bloed, deur die feit dat hy die wereld betree, die prijs betaal het, deur sy bloed wat gestort is, steeds tot hierdie dag en tot in alle ewigheid, een beter woord sal spreek, as enig iets wat die mens kan bring. Ek eer die daarvoor vanmorgen, Here. Ek wil vanmorgen verklaar oor my boeties en my sissies. Ek wil vanmorgen verklaar oor die kinders. Ek wil verklaar, Here, dat hulle geseend sal wees. Ek wil vanmorgen verklaar, Here, dat hy al die storms in hulle lewe sal kom stil maak en sal spreek tot hulle omstandighede. Ek wil bid, Here, dat hy in hulle sal kom oprig deur die woord wat tot hulle gespreek word en in hulle geplant is, Here. Dat hy hulle sal oprig om koninkryksambassadeurs te wees van die Allerhoogste. Ek wil kom verklaar vanmorgen, Here, dat hulle die kinders van die Here sal wees in krag, Here, in daad, Here, nie net in woord nie, Here. Dat hulle sal weet dat hulle weet dat hulle nooit ooit alleen is nie, dat hulle sal weet dat die woord, dit is wat hulle sal deurdra, dat hy would live
of every word that proceeds from the mouth of their father. Dat is wat ek vanmorgen wil verklaar oor hulle. Ek verklaar het oor ons land. Ek verklaar het oor hierdie stad. Ek verklaar het oor nuwe lewe. Ek verklaar het oor elke persoon hier in die naam van Jesus Christus. Amen en amen. Die Heere seën vir jou. Ons bless vir jou. Hoop jy het 'n awesome dag. En ons sien julle weer morgenoggend in Jesus naam.